Ons Vader, hoe zal ons naaste by kan besef wat U voor ons gedoen het? Wie U werkelijk is, groot en wonderlijk en genadig, getrouw in die liefde, U is. Ons sit vanmorgen hier als een groepie mense, elkeen wat deur U speciaal in die lewe ingeroep is, in die nieuwe lewe ingeroep is, en ons sê vir U dankie, Here, so goed ons het kan regkry as mense. Ons loof U, en ons aanbid U, en ons bid, Here, dat U ons ook U al duideliker en helderder sal laat sien, zodat ons U waarlik met ons hele wese kan aanbid en loof en prijs. Nie maar net als ons focus op U en U leven voor ons nie, maar dat ons hele leven daarvan een duidelijke getuienis sal wees. Here, ons verstaan dit nie. U het gekom, U het nie maar technologie en vaccines en wat ook al gebruik om ons mense hier onder op die aarde gezond te maken nie. U het self gekom, Here. En als ons vanmorgen so samen is in U naam, dan vraag ons dat ons nie maar ons eie verrigtinge sal hê, dat ons nie maar net gebede sal bid en liedere sal sing en na predikers sal luister nie, maar dat ons hier in U teenwoordigheid onder U begeleiding, onder die krachtige werk van die Gees sal bezig wees in U naam, en dat wat ook al ons hoor of dink, dat ons beskikbaar sal wees vir U, U wat op soveel maniere vanmorgen by ons teenwoordig is. Ons vraag U begeleiding en ons dank U dat U ons trouwe Here is wat klaarmaak wat U in ons elkeen begin het. Ons bid dit, Here, in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek gaan net die een tekstvers lees uit Johannes 16 vers 33. Dit sê ek vir julle, dit is nou Jesus wat met sy, as julle die hoofstukke van Johannes so min of meer ken, hier is ons nou aan die einde van Jesus se gesprek met sy disciples net voor hy gevange geneem word. Hoofstuk 17 bid Jesus vir sy disciples, maar in hoofstuk 16 en nou hierdie vers wat ons nou lees is die heel laaste vers wat nou aangeteken word, die laaste ding wat Jesus vir sy disciples basis sê voor hy dan aan die kruis sou sterwe. Dit sê ek vir julle, sê Jesus, sodat julle vrede in my kan vind. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Ons gaan net bietjie in hierdie versie ingrawe. Vir alles wat die Here vir ons daar uit wil oopmaak vanmôre. Nou ons tema is vrede in Jesus se oorwinning. Of dan nou, mense ook kon sê, in ons eie lewe hier, vrede en oorwinning in ons eie lewe. Maar dit alles speel af, is 'n vrede wat in Jesus se oorwinning is. Waar baie mense wat so in die paasnaweek weggaan, wil is op 'n stadium er is daarom net hierdie geleentheid gebruik om een beetje rustig te word en af te skakel en weg te breek en rus en vrede te hê van hierdie in mekaar golwe en impakte van die lewe met al die kragte en die invloede en die verwagtinge en die uitdagings wat die mens in jou lewe het om 'n suksesvolle lewe te lewe, om sin te maak en vorentoe te gaan in die lewe, om
soos hulle sê, vooral in die een sielkundige richting ook, om te floreer en gelukkig te wees, suksesvol te wees. Nou so weggaan is nie, dis mos nie verkeerd nie, dis goed om te rus en af te skakel. Maar die rus waarvan die Here hier praat en die vrede waarvan die hier praat is een ander diep vrede. Vir Jesus is hierdie vrede om dit te hê, om die vrede te hê is geweldig belangrik, dis sentraal belangrik, soveel so dat hy, soos ek net nou gesê het, sy gesprek met sy disciples afsluit met hierdie vrede. En die eerste ding wat hy weer vir hulle sê, nadat hy oor die dood opgestaan het en daarna hulle verskynheid is, vrede vir julle. Dis vir hom sentraal belangrik dat ons hierdie vrede sal beleef van die Here. En die vrede gaan in eerste plek oor vrede met God. Dis die sentrale ding waaroor dit gaan. Vrede met God en daarom die vrede van God. In Jeremia 31, daar het die Here al Israel hiernatoe gewys. Israel is begenadig. Hy sal na sy rusplek toe kom. Jy sal weer jou tamboerijne dra, jy sal weer uitgaan om te dans saam met die wat bly is. Jy sal weer wingerde plant en die vrugte daarvan geniet. Die dag het aangebreek waarop die wagte sal roep, kom ons gaan na die Here toe, na die Here ons God. En daarom sing die engele ook, toe Jesus aarde gekom het, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het. Hierdie ding van vrede is sentraal belangrik in ons lewe. En dis wat die Here, die laaste ding wat hy vir hulle kom sê, ek wil vir julle vrede gee. Nou gaan ek so die rest van die boodskap in 3 hoofpunte uitpak. En ek sluit hier aan by Alexander McLaren's gedagtes oor hierdie tekst. Ons kyk eers na die innerlijke vrede, diep gewortelde innerlijke vrede. Misschien moet ek het ook so wys, dat die wortels opgaan na die Here toe. En ons wys mos die hemel is daar bo, maar eintlik as ons nou die, excuse, ek praat te veel, maar kom die hemel af aarde toe en oorvleel wanneer Jesus weer kom, dat ons gaan nie weg hemel toe, ons gaan maar net hier op die nieuwe aarde, nieuwe hemel en aarde bly. Maar, so dis die eerste punt, hierdie innerlijke vrede wat die Here vir ons gee, wat diep in ons wese in hom geanker is, en dan ook hierdie lewe wat op die oppervlakte afspeel in hierdie tydelike wêreld, is die tweede punt. En die derde punt is dan die moed wat hy vir ons gee vir hierdie lewe wat ons op die aarde moet lewe. Nou die eerste gedagte, die innerlijke vrede. Jesus sê in ons tekst, sê vir ons, dit sê ek vir julle, so dat julle vrede in my kan hê. Nou met Jesus' opstanding, vier ons hierdie oorwinning van die Here Jesus, oorwinning oor een lewe wat vastgevang is in ons mensgecentreerde, selfgecentreerde lewe hier op aarde. Hier waar ons moet veg, elke ou kop bo water moet hou en selfstandig moet, noem het dan maar survival of the fittest lewe, moet lewe. Maar as ons nou die tekst mooi kyk, dan besef ons, Jesus verdeel ons lewe, ons nuwe lewe in hom, verdeel hy in 2 dele. Die een deel, ook kan my sê 2 sfere dan, of 2 gebiede waar ons lewe afspeel. Die een is die lewe in Jesus, en die ander lewe, ander deel van die lewe, is die lewe op die oppervlakte, in die wêreld. Die lewe in Jesus is die diep ingewortelde geestelike werklikheid wat ons elkeen ontvang wanneer ek wedergebore word in Jesus en wanneer ek glo in hom, dan het ek hierdie diep lewe in Jesus. En die lewe in die wêreld gaan dan oor ons lewe hier nog tussen die mense op die oppervlakte van die bestaan, tussen mense van die wêreld wat nog hier rondhardloop, rondbeweeg op die wêreld, in die wêreld. En die kenmerke van hierdie lewe, 2 lewenssfere, verskil nogal baie.
Mens kan dat ek nou voorstel met een boom wat diep gewortel is, soos wat die Bijbel ook vir ons baie keer sê, diep gewortel is in die stevige anker, gevestig, onbeweeglik in die grond, vas en seker. Daai diep lewe onder, dis die lewe wat ons in Christus het. Terwyl die boer die grond, die winde, die takke woes rondruk en die blare verstrooi oor die wereld, is hierdie anker hieronder vas en seker en stevig. Of aan die ander kant kan ou dalk ook die beeld gebruik van soldate wat in 'n onoorwinbare vesting bly. Daar gevestig is, daar aangekom het, en in die middel van hierdie vesting is daar, kan ons sê, 'n bidplek of 'n kapel met dikke mure wat nie naaste by eers enigsins iets kan hoor of kan waarneem van die gevegte wat die buite woed, die grootste vijande met die magtigste wapens kan kom en inval, en daar kan oorwinnings wees, en daar kan nederlaag wees daar buite, op die oppervlakte, maar hier binne is ek geanker in my lewe vas en seker by die Here Jesus. Nou, so kan en moet ons ook moeite maak daarmee om ons lewens in die Here Jesus diep in hom te anker, soos wat Paulus ook vir ons sê, ons lewens is in Jesus Christus verborgen in die hemel, vas en seker waar geen mens kan bykom nie, en waar ons self ook nie eens kan bykom om ons eie lewe die mekaar te krap nie. En dis waarom Jesus in ons tekst vir ons sê, in my vrede, ander woorde, hierdie gevestigde lewe, in my het julle vrede. Maar in die wêreld, verdrukking, die twee dele wat hy vir ons in die tekst uitwys. Maar dan moet ons ook die volgende mooi raak hoor, hierdie vrede wat die Here vir ons gee, 'n lewe van vrede, is nie 'n lustelose, passiewe, soos wat ons baie keer maak, soos daar waar die see ek afklim, of wat ook al jy geleen het, lekker in. Dis nie 'n lustelose, passiewe bestaan, ergens in afsondering op my eie nie. Daar is 'n verband tussen hierdie diep lewe en die oppervlak lewe. En die vrede wat ek ook aan deelneem, en wat ek by die Here ontvang, kom juist ook deur my worsteling op die oppervlakte, deur my gevegte hier, deur die selfopofferings wat ek in hierdie oppervlak lewe maak, die dinge waarmee ek hier besig is, die verdrukkings waardeur ek hier gaan, juist daarin ontvang ek ook en raak ek deel van die vrede en ontvang ek die vrede van die Here Jesus. Dis waarom Jesus sê, hy sê nie, julle het vrede nie. Hy sê, ek sê dit vir julle, so dat julle, ek sê hierdie goed vir julle, en dit het hy nou al hiervan hoofstuk 13 af vir hulle gesê, ek sê hierdie goed vir julle, so dat julle vrede kan hê. En oor, vrede is nie maar nou net die ding wat ek ontvang, en daar sit ek, en dis nou myne, en ek is nou happy, en ek gaan wag net vir die hemel om op te daag nie. Daar is voorwaardes, dis 'n moontlikheid om die vrede te hê. En met ander woorde, dit hang af van bepaalde kondisies, as die mens so kan sê. En daar is die hele klomp kondisies waarby ek nog nie allemaal, ek gaan net by hierdie ene stilstaan, wat in die hoofstuk net die voor Johannes 16, Johannes 15 gedeelte, waar Jesus praat, juist hierdie ding aanspreek van hierdie hoofkondisie wat ek nou wil uitlig, van die lewe in Jesus, die gevestigde lewe in Jesus Christus. En hy stel het, Jesus verduidelik het so, julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra nie, as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Ons hele lewe speel af in Jesus Christus. Toe hy die dag uit die dood opgestaan het, het daar regtig 'n nuwe skepping gekom. Ek dink nie ons besef wat hy kom doen het nie. Hy het 'n nuwe skepping gebring wat rondom ons hier is en hierdie oppervlak bestaan van ons en daartussendeur
daar achter is, daar boven is, daar onder is. En ons is deel van hierdie nieuwe werkelijkheid wat die Heere Jezus voor ons gebring het. Ingeskakeld daarbij. En nou kan hy met sy klomp beelde gebruik om te probeer verduidelik hoe dat ons in Jezus is. Ons kan sê ons is so in Jezus soos in een atmosfeer of soos een plantje wat in die hele skepping opkom en ontwikkel. In Christus betekent regtig een groot, die hele nieuwe werkelijkheid. Die hele oude werkelijkheid was door Christus geskapen in om, en door om tot stand gebring. En nou is daar een nieuwe werkelijkheid. Hy het opgevaar naar die hemel, sê Paulus, om alles met sy teenwoordigheid te vul. So, dus als het ware, om te sê, ons leef in Christus soos in een atmosfeer, of in Christus soos die boom in die grond ingeplant, ingewortel, of soos die lood op die onderstok, of soos een ledemaat in die lichaam, soos Paulus het beskrywe, of soos een huis van een lid van een huisgesin in een huis inbly en daar woon. En die manier hoe dat ons in Christus inkom, is deur geloof in Christus. Ek glo in u. En ons sê die kort opsomming, baie keer van die artikels, 12 artikels, wat het alles impliseer as ek sê, ek glo in Christus. Maar ek moet net dit doen, ek moet sê, ek glo u, ek vertrouw u. Wat u nou van my gaan maak, daarvoor vertrouw ek u. En dan is het hy wat my verander, wat my niet maak, wat my begelei om op die oppervlakte te leven, dat ek sy vrede kan ervaar in my binnenste. Ander woorde, dit beteken dat ek om sal vertrouw met my alles. Matteus 11, 28, wat sê ek, bring my alles en ek plaas het op die Here. En daar maak hy een nieuwe eenheid met my. As ek deel van die Here Jezus. En nou leef ek uit gehoorzaamheid. Vanuit my nieuwe eenheid. Dis nie ek wat op my eie hart loop en besluit te maak en sê, Here, is jy okay daarmee nie? Ek is saam met die Here, een eenheid met die Here Jezus Christus. En dis die hele ding. En in hierdie eenheid het ek daar my hele hart, my liefde, hy is my groot passie van die lewe. Is dit dalk jou groot ideaal om die Here Jezus te leer ken, al beter te leer ken in die lewe? Of is hy maar net een redder wat my versekeringsagent of wat ook al, hoe mense het ook al wil stel? So, dis die een kondisie wat die Here vir ons gee, dit is die lewe in Christus, en as jy hier in Christus is, dan is jy diep ingewortel, dan het jy sy vrede, daar die vrede wat alle verstand te boven gaan. So moet nie toelaat dat enige iets jou wegtrek van hierdie eenheid van die Here Jezus in jou leven nie, want jy weglei van hom af nie. Nie die verskriklike woeste toestande en vrese wat hierdie mens kan gaan as die branders erg is nie. Ook nie die wonderlike verleidings van die lewe en geleenthede en ideale wat die lewe my bied nie. Selfs nie die edele gevegte waarin ek betrokke is in die lewe elke dag nie. Mens moet sê, hou Christus tussen jou in die storms. Soos wat die disciples al op die bootjie was, uiteindelik toe hulle nou besef, toe staan Jezus op en hy hanteer dit vir hulle. Of is Maria by Jezus' voete, wat mens daar een plek het waar alles by die Here, daar is ek altyd in alle omstandighede, vas en seker en geanker in hom, het ek die vrede, die balans, een beheerste plek by die Here Jezus. Dis waarom Jezus sê, hierdie dinge sê ek vir julle, so dat julle vrede in my kan hê. Nou, oor tyd gaan ek nou nog nie die ander kondisies ook aanraak nie. Ons gaan na die tweede hoofpunt toe. In die uiterlijke lewe, op die oppervlakte, hier leef ons in konflik en verdrukkings. Dis gegewe, dis ons lot hier, terwyl ons hier lewe. Terwyl ons in Jezus gewortel is, leef ons op die oppervlakte, maar juist daarom is daar ook konflik. As een mens dan regtig, eerlik en konsekwent in Christus wil leef, in Christus leef, nie wil leef, maar leef,
gaan daar noodwendig in een mindere of een meerdere mate conflict wees tussen mij en die wereld, die samenleving rondom mij. Dat kan niet anders nie, want die samenleving is bezig met eie koninkryke, met eie florering, met eie levens bouw. Hulle stel nie belang in een ander ouse koninkryk, in Godse koninkryk te bouwen. Daarom is daar, sal daar conflict wees. Maar nou is het nogal insiggewend dat as een mens besef dat die samenleving waarin ons leef, sy beginsels en sy waardes verskil nogal nie so baie van ons, van die kerk, van die christenskap, sy beginsels en waardes nie. Aan woorde, dit waarvoor ons veg is nie so erg anders en verskillend as waarvoor die wereld veg en wat hulle beginsels en waardes is nie. Interessant, historicus Tom Holland het nogal die ding mooi opgekrap toe hy nou in die geschiedenis gesien hoe die christendoms impak in die westerse, vooral die westerse samenleving. Sedert die christendom die westerse samenleving ingeneem het, het dit die samenleving hervorm met hulle waardes en beginsels. En so kan ou klom goed sien hoe dat dit van die christendom afkom. En dat ons in die sin gebruik hy beeld wat sê, ons allemaal is soos visse wat in een visbak swem. Dis alles christelike waters waarin ons allemaal swem, gelowiges en ongelowiges. Baie van ons standaardes en waardes is die selle. En in so'n gemeenskap sal die botsings tussen christene en die christene sal baie minder wees. Sal nie so erg, nie so pynlik wees nie. Maar hierdie samenleving, en dit is nou waar die moeilikheid vir ons vandagse lewe inkom, al lang ook, maar vir al die laaste, wil mense 100 plus jaar, vir al nou, in ons deel mekaar vandag, het die samenleving hierdie beginsels en waardes, wat omtrent dieselfde as die christene is, begin losmaak van die wortels, van die fondasie daarvan, en van die doel daarvoor. So beland baie christene, wie se fokus nie op Jesus Christus is nie, op die oomblik aan die verkeerde kant van die geveg, in die geveg tussen Jesus en die wereld. Want hulle word eenvoudig deur die wereld wegverlei na beginsels en waardes, en dit lyk lekker en dit lyk goed, en kom ons doen het so. En die probleem is dat hulle fokus nie is op wat Jesus vir ons sê, wat hy wil vir ons gee. Jesus sê vir ons, hy roep ons aandag na hom self in persoon toe. Hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe, ek is die oorwinning, ek is die vrede, ek is die Here, ek is die koning. So wil hy die heeltyd ons fokus op hom plaas om hierdie in Jesus verhouding te vestig en vast te maak. Maar ons mense verwag altyd as mense, typies mens, ons verwag iets anders wat die Here vir ons bring, soos die disciples ook maar iets anders verwag het as wat Jesus vir hulle gebring het. Dis maar eers nadat Jesus drastiese goed gedoen het, waar deur hulle oë oopgegaan het. En so bly ons bly christene, ons bly mense, wat die hele tyd maar moet wakker gemaakt word en helder dat verstaan word, waaroor gaan dit? Daarom sal daar altyd 'n botsing wees tussen Jesus en mense. Moes nou die uiterste, die wereldse mense, maar selfs ook tussen christenmense, tussen Jesus en christenmense. En dis waarom dit so belangrik is, dat ons by die Here Jesus met hom besig sal wees. En nie met ons, hoe ons dink oor die Bybel, en ons ideale, en ons verwagtinge, wat ons graag wil laat ontplooi en laat volder van uit die Bybel nie. Daarom is dit so belangrik om by die Here Jesus te bly, om saam met hom op pad te gaan. En so sien een mens dat ware christene, en dan wys ek dit maar net na die maklike voorbeeld van Paulus in die Bybel, ware christene, hulle kan die lewe van die Here Jesus duidelik onderskei, hulle kan dit uitwys, hulle kan dit definieer, hulle kan dit laat skyn vir die mense rondom hulle. Omdat hulle in 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus staan.
En daarom is daar conflict, en daarom is daar merke aan jou se lichaam, aan jou leven, omdat jy in conflict leef met die Here. So sê, ach, met die mense van die wereld, Paulus sê self, dat hy reeds die littekens van die Here Jezus aan sy lichaam dra. So ons het, om klaar te maak met die tweede gedeelte van die oppervlak lewe, dit het so ietsie daaroor gesê, ons het een kruis om te dra, ons het regtig een kruis om te dra elke dag, en wanneer ons hierdie kruis saam met die Here dra, nie maar ek wat nou presteer in my godsdienstige lewe nie, maar wanneer ek saam met die Here lewe en daarom allerhande konflikte en uitdagings ook van my eie natuurlike self op die hals haal, as ek so saam met die Here op pad gaan, dan wil mys amper die beeld sien van een reenboog wat so bo die stormende water, as jy by waterval gestaan, dan is daar ook so reenboog daarbo, wat, dan is die Here se vrede, skyn so helder, soos een reenboog, bo hierdie kolkende watermassas van een waterval. Ons laaste gedachte is hierdie moed wat die Here vir ons gee, die kracht wat hy ons gee om hierdie lewe te lewe. Jesus kom in ons vers en hy sê, hou moed vir sy disciples. En dis die selde ding wat Jesus gesê het vir Joshua, toe hy daar in die beloofde land moes ingaan, Moses is weggeneem. En nou moet hy die geveg gaan veg. En hy sê vir hom, in Joshua 1 vers 5 en 6, ek sal by jou wees, sê die Here. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie, wees sterk, wees vastberade. Ander woorde, vertrou die Here, vat jou swaard, gaan het in, die Here sal sorg. En dan is het dan nie vir my self aan Dawid die gevegte nie, maar om bezig te wees met die Here se nuwe lewe. En vir hierdie geveg van ons, gee vir ons sy eie voorbeeld. Hy sê, ek het die wereld klaar oorwin. Hy is so totaal in beheer, dat die vers wat ons hier lees is die dag, nog voor hy gesterf het aan die kruis, toe sê hy al klaar, ek het die wereld klaar oorwin. So in beheer is hy van die hele bedrijf, van sy geveg, teen al die magte, teen, soos hulle nou sê, die bose en die wereldse magte, en die sonde en die dood. Daar drie groot vijande wat vir die ouwens so opwys. So hy geef vir ons daai voorbeeld in ons leven van hoe hy in beheer is en krachtig die wereld en alles kan oorwin. Dan skryf Alexander McLaren, skryf, hy sê dat ons nie naast en by kan waardeer hoe geweldig groot en machtig hierdie oorwinning van die Here, hierdie geveg van die Here, sy oorwinning was nie, of dat ons dan eerder sê sy oorwinningswerk was nie. Hy skryf, hy sê, ons waardeer nie die kracht wat die planeet op sy baan, op sy pad aandryf nie. Omdat dit so kalm en voortdurend en stil gebeur, dan besef hy dit nie. Maar die kracht wat Jesus Christus voortdurend getrou gehou het aan sy Vader, as jy hoor wat ek daar lees, die kracht wat Jesus Christus voortdurend getrou gehou het aan sy Vader, voortdurend seker van die Vader se teenwoordigheid, voortdurend afkeerig van alle eie wil en 'n selfsugtige lewe, dit was een mag oneindig groter as al die ander magte wat in die geskiedenis van die mensdom geopenbaar is. En dan sê nou net, hierdie kaptein van ons verlossing het werkelijk een onbeskryflike groot stryd vir ons gestry. En iemand het vir nie, voor ons het hy dit kom afspeel, voor ons eie oe, en ons klik dit nie lekker, verstaan dit nie lekker nie, want dit is te groot, te veel vir ons. En die kern van waar die geveg gaan daar om by God te wees. Dis waar met die duivel die hele tyd bezig. Hy probeer Jesus wegtrek van God af, onder ander heerskappye in. En dis waar hy met ons bezig is, en waar met die wereld, en ons ou natuur bezig is, om ons onder ander heerskap te bring, as onder God self, om ons weg te trek van die Here af. En dan gaan dit specifiek oor
God, soos hy homself aan ons openbaar, deur Jesus Christus en deur sy woord. Daar is soveel goue kalwe wat mense deesdae van die Here Jesus of van God maak. Alternatieve wat hulle van hom bou. Vooral soos ons boeste ook deesdae liberale elemente in die kerk elemente onder hulle wat iets anders van die Bijbel wil maak, of die Bijbel anders wil laat praat, of wat God vir ons in sy woord sê. En so, as jy God sy woord verander, wil jy hom probeer verander, op die ou einde. Maar ons sien, Jesus Christus was nie baie suksesvolle mens, wat betref hierdie oppervlakte lewe, die waardes en die standaarde, wat die mens hier moet leef, om suksesvol hier te wees, om jou leven te ontplooi, om te floreer, om beheer van jou eie leven te wees, wat ook al nie. Hy het maar net so goed gevaar daar nie. Waar hy dus, hy het maar een povere saak gemaakt daarvan. En soveel so dat hy ook op die kant hy geskuif is en sommer doodgemaak is. Dat hy soos 'n verloorder daar aan die kruis gemartel is. En toch was dit die groot oorwinning. Die groot oorwinning om juist hierdie klugspeletjie van mense waarmee hulle op die oppervlak besig is, om dit te oorwin. Hierdie lewe van selfhandhawende, selfstandige heerskappy en selfbevordering, al die oorwinnings van mens wees, waar ek op die oom koning wil wees van my lewe en wil maak soos ek dink, soos maak soos ek graag self wil maak en self die beste ek te word, soos ek dink ek behoort of kan wees. En so maak die Here ook een pad op uit hierdie belaglike kinderspeletjies van mense wat hierin lewe. En dis die groot oorwinning, om nie daaraan deel te neem. Om nie myself te handhaaf, die ouens wat my, om nou terug te gaan na die evangelie, Matteus of jou bergrede, jou ander wang te draai, wat kan jy nou aan my doen as jy my in een kant, ek gaan nie opstaan en my self deel maak van hierdie aardse menslike speletjies en gevechte onder mekaar om ons self te handhaaf om hier een bordspeler te wees in hierdie wereld. En so is daar menige disipel wat pak slaag kry in die wereld en wat die wereld dink dat wat beteken die ou nou? Wat sy boodskap kan einde vir my bring? Wat kan einde vir my beteken in my leven? Maar wat juist die nietheid ontdek het van die ware leven in Jesus Christus, saam met hom. En as die mense dan is, hoe kan stel, sukses in die wereld beteken om die wereld trapplekke te maak na God toe? Een pad terug te bou na die Here Jesus toe? Om die wereld of my lewe een antwoord te maak vir God wat my in liefde na hom te roep. Nou, ons het begin gesê dat Jesus vir ons een voorbeeld is in die geveg. Maar, dit help nie, hy is maar net vir ons een voorbeeld nie. Uit ons self kan ons nie die geveg wen nie, al het ons ook vir Jesus Christus die beste voorbeeld wat daar is. Ons gaan dit net tevoorig nie recht kry nie. Ons kan dit nie recht kry nie. En hier is ons terug by die condities waar ons net gesels het vir die vrede en vir al hierdie een conditie wat ons uitgewys het en dis die lewe in Jesus Christus. Een lewe, kom ons maak het makkelijk, in een echte verhouding met die Here Jesus wat hom vertrou vir my totale bestaan, vir my nietheid, vir my een maak van my leven met hom en van my leven vanuit hom, om anders te word en te wees as wat ek as natuurlijke mens is, hoe ek natuurlijk sou reageer. Bring hy vir ons, ek het net ook gesê, net vandag dit miskien weer sê, ons kry hierdie leven in Christus deur geloof. Maar hy werk het in ons deur sy Heilige Gees, wat hy in ons gee. Romeine 8 vers 11, omdat die gees van hom, deur wie Jesus uit die dood opgewek is, ook in julle woon, sal hy, deur wie Christus uit die dood opgewek is, ook julle sterflike lichame lewend maak, deur sy gees wat in julle woon. Hy het ons nie daai
werking van die geest en die sekere anker en die sekerheid van die geest wat in ons werk. Efesiërs 1 vers 18 tot 20, ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder dat julle kan weet hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat in hom glo. Dis die selfde kragtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het toe hy Christus in die dood opgewek het en hom in die hemel aan die regterhand van God laat sit het. Filippense 4 vers 13, wat julle ook seker goed ken, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Kom ons begin stadig aan klaarmaak. Een laaste belangrike punt, om weer te vestig op my geloof in die Here Jesus. Om hom te vertrou ook met my geloof. 1 Johannes 5 vers 4, enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin, en die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof in Jesus Christus, die Seun van God. En as jy daarmee sukkel, gaan stoei met die Here. Ek kan dink ons leef in 'n uitdagende tyd, met al die vrae wat die internet en die mense rondom ons stel aan jou geloof, en aan jou Here en aan jou woord, jou Bybel. Maar gaan roei met die Here, praat met sy mense. Geloof is die groot verskilpunt in ons lewe. Wat beteken dat ek hom vertrou met my lewe? Beteken dat ek hom gehoorsaam omdat ek hom vertrou? Beteken dat ek hom lief het? Nou kom ons doen moeite om jy af te sluit, om nie maar net te settle in die oppervlakte lewe, in die vrede wat ek vir my hier kan bewerk, in my ontwikkeling van my loopbaan en van my lewe hier, en om hier 'n goeie huis en 'n goeie lewe te vestig, dat ek rus en vrede kan beleef nie. Nie op sy eie net so nie. As dit deel is van God se koninkryk, is dit mos nou goed. Maar dat ek nie sal settle in hierdie oppervlakte lewe wat hoofsaaklik maar wentel rondom my ou se gemaksone. Dit wat vir my lewe gemakliker maak en beter maak, dat ou daarvoor gaan nie, maar dat ek eerder sal onthou dat die Here Jesus gekom het, dat hy opgestaan het, dat hy hier vandag is, dat hy in my is, dat hy saam met my lewe, dat ek my hele lewe op hom sal fokus en saam met hom op pad sal gaan. En die oorwinningslewe, of anders gestel die opstandingslewe, saam met hom sal lewe. En dan beleef ek hierdie vrede van God wat alle verstand te boven gaan, wat dan oor mense gedagtes en jou hart die wag hou. Omdat die Gees is wat dit doen. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir u lewe, vir u nuwe lewe, vir die nuwe skepping wat u gebring het, o Here Jesus. Ons loof en ons dank u vir al die opofferings wat u gedoen het, toe u hier op die oppervlak op ons wêreld hier rondgeloop het. Hoe dat u 'n goeie werk gedoen het toe u hier was. Soveel so dat u alle grense wat ons hier vasbind, die sondes, die dood, die duiwelse verleidings, die wêreldse verleidings, verleidings en ideale van ons eie natuurlike menswees, dat hy dit oorwin het en daarom opgestaan het uit die dood en so vir ons 'n nuwe lewe gebring het, 'n nuwe skepping. Help ons Here dat ons in u geanker sal bly, diep gewortel in hierdie diep lewe in u, die geestelike lewe, hierdie lewe wat agter alles, onder en bo alles is wat u vir ons gebring het, dat ons daar geanker sal wees saam met u, en dat ons ook so van daar uit saam met u in u deel sal wees en sal deelneem aan die lewe op die oppervlakte, juist om hier u lig te laat skyn, die waarheid en die werklikheid van u teenwoordigheid helder vir mense oop te maak. Gee vir ons hart en 'n passie van hierdie vrede lewe van u, soveel dat ons mense kan raak sien wat in nood is, wat in echte ware nood is, nie maar net
oppervlakkige nood nie. Niemand het kos en kleren nie. Maar wie eindelijk verwijder is van ware leven bij u, dat ons hulle met die licht van die vrede en die wonder van die vrede, vredevolle leven kan aanraak en dat hulle met u te doen kan krijgen. Ons vraag u seën vir ons vir die dag, vir elkeen wat ook, waar elkeen ook al om of haar bevind, dat hulle daar u vrede sal soek, wat ver baie dieper strek as maar die aardse rus in vrede wat ons baie keer net so soek. Ons bid vir hulle wat deur worstelinge gaan, dat hulle na u sal bly kyk, dat hulle u sal hou tussen hulle self en die uitdagings van die stryd waarmee hulle besig is. Dat ons soos Psalm 23 sal onthou, al gaan ek ook deur die dal van doodskaduwee, u is hier by my. En sê vir u dankie vir u goeie lewe, in die naam van Jesus. Amen. Kom ons sê vir die Here dankie, met ons offergawes, vir wat hy alles vir ons gedoen het, dat hy al die pad gekom het, om ons hier op aarde te kom haal, en dat ons saam met hom uit die doodheid opgestaan het.